Hemelse Vader, baie dankie. Rondom ons is dit koud, maar deur die liefde en die genade is dit binne in ons warm. Want U is ons lewe, U is ons son, U is ons lig. Dankie dat U vir ons gedra het in hierdie week wat verby is, met gesondheid en met krag. Met die helderheid van verstand, om te kon dink en ons verantwoordelikhede te kon nakom. Here, die omstandighede is nie mooi nie. En dit wat ons as vanselfsprekend altyd aanvaar het, dit kom ons agter, was 'n voorreg, dit was genade. Maar ons kom en ons pleit om U verbondstrou, Here. As ons na onsself kyk, na ons as gelowiges in hierdie land en alle mense, dan weet ons verdien die dood. Maar Here, U is getrou. U laat U naam geheilig word. En daarom bid ons dat in hierdie land van ons asseblief sal kom en U oor ons sal ontferm. Ons is veroordeel, Here. Ons is verdoem deur mense. Maar U sal ons nooit begewe en U sal ons nooit verlaat nie. Dankie, Here, dat ons oë gerig mag wees op ons Here Jesus Christus. Baie dankie dat ons aan Hom kan vashou, Hy wie die wêreld regeer. Ons gebed is dat U vir ons die geloofskrag sal gee om U te vertrou met die besluite en met die tyd wat U neem. Want U ken die beste. U weet hoe om die oorwinning te beplan en uit. En dankie Hemelse Vader dat ons mag bid vir hulle wie bedroef is, wat daar aanvalle was, moorde was. Maar ook vir hulle wie moedeloos is, baie nie meer kans sien om te leef nie. Met hulle eie lewens neem. Baie bedink dit seker. Maar ons vra asseblief, Here, wees ons genadig. Ons bid vir hulle wie ook in die diens wil wees, maar wie omstandighede nie hier kon wees, ons bejaardes, hulle wie afgesonder is. God ons Here, niemand kan U Gees inperk nie. Baie dankie daarvoor. En ons bid dat U nou vanuit U woord vir ons sal leer, vir ons helderheid van verstand sal gee, sodat ons sal besef, Here, wat ons verantwoordelikhede is, maar ook sal besef U werkswyse. Ons is stil voor U, in Jesus naam. Amen. Gemeente, ons blaai na Lukas hoofstuk 22. Lukas hoofstuk 22. En ons lees vanaf vers 31 tot en met 38, wat dan ook ons teksvers is. Lukas 22 vers 31 tot 38. En die Here sê, Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. Maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie ophou nie. En as jy eendag bekeerd is, moet jy jou broeders versterk. En hy het vir hom gesê, Here, ek is gereed om saam met U selfs in die gevangenis en in die dood te gaan. Maar hy antwoord, ek sê vir jou, Petrus, die haan sal vannag nie kraai voordat jy my 3 maal verloon het dat jy my ken nie. En hy sê vir hulle, toe ek julle uitgestuur het sonder beurs en reisak en skoene, het julle iets kort gekom? En hulle antwoord,
niks nie. Toe sê hy vir hulle, maar nou, wie 'n beurs het, laat hom dit neem, en so ook die reissak. En wie dit nie het nie, moet sy kleed verkoop, en 'n swaard koop. Want ek sê vir julle, dat dit wat geskrywe is, nog aan my vervul moet word. En hy is saam met die misdadigers gereken. Want ook aan die dinge wat betrekking het op my, kom daar 'n einde. Hulle sê vir hom, Here, kyk hier is 2 swaarde. En hy antwoord hulle, dit is genoeg. Tot sover, maar die Here het die woord ryklik aan ons seën. In die tye waarin ons leef, draai daarin baie gelowiges se harte in groot vraag. Wat staan my as Christen te doen in hierdie omstandighede? Mag ek myself verdedig? Mag ek 'n wapen gebruik? Dit is menslik. Dit is natuurlik. Maar aan die begin wil ons hier sê, hierdie laaste vers, wat die Here, wat hulle sê, Here, kyk Here, hier is 2 swaarde. En hy antwoord hulle, dit is genoeg. Is nie Jesus se antwoord om vir hulle te sê, 2 swaarde, dit is genoeg, dit is reg, julle is reg. Oorspronklike taal sê vir ons hier, dis soos ons sal sê, wanneer jy die gesprek wil verander, wanneer die ding nie in die regte rigting loop nie, en ons sê baie keer vir ons kinders ook iets verander nie, dit is nou genoeg. Stop ek nou net. Want jy sien, die disippels het nie begrip vir wat besig is om te gebeur nie. Hulle leef nog in die euforie van die tye terug, toe Jesus baie gewild was. As 'n baie knap en 'n goeie leermeester, en 'n goeie profeet gesien is. En as gevolg van Jesus, het die disippels ook baie respek ontvang, eer ontvang. Maar dit gaan nou verander. Jesus is op pad kruis toe. Hy gaan gedood word, hy gaan begrawe word. Maar nog het die disippels nie daai insig nie. Lukas kom, en hy sit hierdie 2 gedeeltes by mekaar. En ons sien hier in die begin, kom Jesus en hy spreek vir Petrus aan, maar hoor, op wat 'n naam spreek jou aan. Simon, Simon. Nie Petrus nie. Petrus beteken rots. Simon is die naam wat hy van geboorte af ontvang. Petrus het sy naam rots gekry vanuit sy belydenis. U is die seun van die lewende God. Toe Jesus gesê, op hierdie rots sal ek my kerk bou. En Petrus leef nog met daai naam. Hy's 'n sterk leier. Hy's 'n wagmoedige mens. En die nuwe naam het hom nog sterker laat glo daarin, sterker laat optree. Maar Jesus kyk na hom en hy sien hom as die Simon wie hy is. Petrus was die leier en hy het gedink hy is die leier. Maar eintlik sê Jesus vir hom, jy is die swakste. En wat let op, hy sê hier, die duiwel het begeer om julle disippels te sif. Sien? Julle, die disippels te sif. Hulle is saamgevat. Maar dan kom sê Jesus vir hom, maar ek het nie vir julle gebid nie. Hy sê vir Simon, ek het vir jou gebid. Dat jy nie jou geloof verloor nie. Daardie sê Jesus vir hom,
van al die disciples, is jy die swakste. En ek weet dit, daarom het ek vir jou gebid. En as alles verby is en jy jou bekeer, dan moet jy jou broeders versterk. Dan sal jy sterk wees. Simon hoor nie. Hy snap nie, hoekom sy Here hom skielik Simon, Simon noem. Hy hoor wat die Here Jesus sê. Die stryd kom. En dan kom hy, en soos ons vir mekaar ook sal sê, as ons vir 'n saak opstaan, en ons gaan vir die stryd, vir mekaar sê, man, ek sal by jou staan tot in die dood. En waar ons dan ook sê, man, ek sal my lewe gee vir die saak. Kom Petrus en sê vir die Here, Here, ek tot in die dood sal by u staan. As ons in die tronk moet beland, ek sal by u wees. As ons 'n lewensgevaar is, geen om ek sal daar wees. Jy sien, hy maak staat op homself. En ons sal later sien, wat maak hy staat. Terloops, Simon was een van die Zelote. En die Zelote onder die Jode daai tyd was die vegters. Hulle het sulke klein donkies gedra. En hulle het gorilla oorlog gevoer. Met ander woorde, as hulle in 'n gevaarstryd kom, het hulle met die klein donkie gesteek, doodgemaak en gevlug. So hy van hy 4 vreters. En dan kom Jesus en hy sê vir hulle, goed, toe ek julle uitgestuur het, om te gaan die evangelie te verkondig. En toe ek julle uitgestuur het vir julle prakties. Toe ek vir julle gesê het, julle vat nie 'n beurs nie, julle vat nie 'n reissak nie, julle vat nie skoene nie, julle vat niks saam nie. Het julle iets kort gekom? En hulle sê niks, ons is op die hande gedra. Gaan lees daai gedeelte, hulle was verskriklik opgewonde. Hulle het selfs duiwels uitgedryf. Hulle het siekes gesond gemaak. Hulle was in die wolke. En die mense het hulle op die hande gedra. Hulle het nie geld nodig gehad nie. Hulle het nie reissakke, met ander woorde, waar hulle klere inpak nodig gehad nie. Hulle het nie skoene nodig gehad nie. Dis amper soos as 'n dominee by 'n nuwe gemeente kom, dan sal hulle sommer vir jou skoene opgee, vir jou nuwe goed gee, om dankie te sê. Hulle het op die hande gedra. En dan sê Jesus vir hulle, maar nou verander dit. Ek is nie meer die bewonderende leermeester. Ek is nie meer die gewilde profeet nie. Ek gaan as 'n misdadiger bereken word. En daarom is al julle glorie weg. Die wêreld gaan julle nie ontvang nie. En ons weet, na Jesus se kruisiging, het hulle gaan wegkruip. Die mense het hulle gesoek. Nou, kry vir julle 'n beurs. As jy 'n beurs het, vat hom. Kry vir julle 'n reissak. Vat hom. En die wat nie het nie, verkoop sy klere, kry vir julle swaard. Petrus dink, reg Here, jy verstaan het. Ons is sommer 2 hier so, Here. Dan sê Jesus vir hom, stop. Dis eintlik 'n hartseer uitspraak van hom, dat hulle nie kan verstaan nie, wat hy bedoel nie. Hulle dink nog altyd aan die fisiese geveg. Hulle dink nog altyd daaraan, hy praat van dood, maar die moontlikheid is daar dat hy dalk 'n aardse koninkryk gaan oprig. Dat ons gaan veg, dat ons die Romeine gaan afgooi. En daarom is my hart seer daaroor is ek bly. Dit is genoeg. Kom ons aan. Kom ons aan. Twee swaarde. Broer en suster, die swaarde wat hier in die konteks sien, is die woord
woord van God. Dis die tweesnydende swaard. Wat hy geestelik verbind het aan die fisiese swaard. Dis jou verdediging. Al wat julle nou gaan hê, is julle woord. En daarom sien ons, Petrus, toe Jesus gevange geneem is, hy was nog nie bekeerd nie. Hy ruk sy swaard uit sy skede uit en hy kap Malchus se oor af. En groot was sy skok en sy teleurstelling toe Jesus vir hom sê, steek jou swaard in sy skede, en hy maak die Malchus se oor gesond. En daar is Petrus se moed totaal weg. Ons sien dat die apostel Paulus, kom ons gaan eers by hulle self, daar die uitstolling van die Heilige Gees, kom hulle op 'n gevaar, ons in die tronk, hulle word vervolg. Maar geen fisiese swaard nie. Hulle het die woord, meneere, of ons God, mense meer gehoorsaam moet wees as God, met julle self besluit, maar ons kan nie stil bly oor die dinge wat ons gehoor en gesien het nie. Die apostel Paulus, hoe sy vervolg, hoe sy deur die misdadigers gejaag, die een keer het hy 'n fisiese wapen gebruik, hy is met klippe gegooi, hy is vir dood agtergelaat. Hy beland in Rome, hy word onthoof, nie een van sy disippels is in kerkmense gekom om hom te verdedig nie, hy het vrywillig gestap om hom onthoof. Maar nou, wat van my? Wat van 2020? Moet ek dan nou gaan en maar gaan staan en sê, as ek aangeval word, as my gesin aangeval word, hier is ek, skiet my. Nee, broer en suster, luister wat sy die Here vir my sê. Hy sê, nou verander dit. Vat jou beurs, vat jou reissak. Wat sê die Here Jesus vir hulle? Hy sê vir hulle, julle het staat gemaak in die goeie ou dae op die welwillendheid van die mense. Julle het op mense vertrou. Hulle was wêreldlinge, hulle was in vervoering oor die wonders wat hulle gesien het, oor die brood wat hulle geëet het. En daarom was het goed vir julle. Maar hy het nou verander. Julle kan nie meer op die wêreld staat maak. Julle kan nie meer van die wêreld verwag om julle op die hande te dra en vir julle te sorg. Van nou af, eie verantwoordelikheid. Daarom, vat jou beurs. Daarom skryf die apostel Paulus op later en sê, hy wie nie wil werk nie, moenie eet nie. Jesus sê vir hulle, julle kan nie nou gaan voortgaan omdat julle in die ou dae so goed gedra is, nou soos boemelaars gaan en die wêreld ingaan en sê, die Here sal vir my sorg. Die Here sal aan mense se harte werk, en sal vir my sorg. Julle moet nou verantwoordelikheid vat. 'n beurs en 'n reissak. Jy maak nie staan op mense nie. Jy met jou intelligensie, jy met jou vermoëns moet jy gebruik. Die swaard wat lê is die woord van God. En nou broer en suster, hier met die disippels het te gaan om die uitbreiding van die evangelie van die kerk van die Here Jesus, die verkondiging van die woord. En nooit is daar 'n swaard gebruik of 'n wapen gebruik nie. Die Mohammedaan, hy beklei vir sy gekoop van die vet wat toe kom. Hy het nie 'n lewende God nie. Hy moet sy God verdedig, hy moet sy geloof verdedig. Hy moet as ware sy afgod optel en met hom hardloop en in oorlog ingaan van hom. Daarom beklei hulle. Maar die kerk van die Here Jesus het 'n lewende God. Die kerk beskerm nie vir Jesus nie, Jesus beskerm die kerk. Nou is ons in 2020, eie tyd. En ons leef in 'n wêreld van misdaad, van moord.
En let op broeders, op hierdie stadium is dit nog nie 'n geval van ongeloof teenoor die geloof. Ja, dit sluimer onder, dit gaan nog vorentoe kom, maar nie op die oomblik nie. Dit gaan om kriminele misdade. Dit gaan om haat, en op die oomblik gaan dit om kleur van vel, swart-wit. Dit gaan oor losbandigheid. Dit gaan oor sataniese goed in die normale lewe. Dis wat ons moet doen. Wat sê die gedeelte vir ons? As ek dan nie 'n swaard mag gebruik, of 'n vuurwapen mag gebruik, om die evangelie te vestig nie. Want jy hou nie 'n revolver voor 'n ou se kop en sê, glo of ek skiet jou nie. Die Gees is die een wat binne in werk. Wat dan van my, in my situasie? Verantwoordelikheid. Jy is na my beeld geskaap, en jy is my kind. Jy moet optree. Weet jy, broer en suster, eintlik, as jy dan wil lig teruggaan en maar net op God staat maak wat dit aan betref, of roekeloos op God staat maak, dan moet daar eintlik, hierdie kerk moenie alarmstelsels hê. Hierdie kerk se deure moenie gesluit wees nie, moet dag en nag oop staan. My huis as gelowige se huis mag nie die vere hê nie. My erf mag nie beveilig wees nie. My deure mag nie gesluit wees, want die ou dae, mense wat op reis was, het jy kan maar gaan kyk ou prentjies, was daar altyd 'n kersie wat in 'n houertjie gebrand het by die deur. As 'n reisiger deur 'n storm of iets oorval word in die slaapplek nie, kan hy so toe gaan in die kerke gaan slaap of by mense in 'n vertrek gaan slaap. Dis die Christelike vryheid, dis die Christelike liefde. Maar die Here sê, wees en reistas verantwoordelikheid. Jy kan dit nie vandag doen nie. Jy kan dit nie doen nie. En daarom, broeder en suster, om te kom en te sê, ek vrees nie hierdie corona nie. Psalm 91 is oor my. Die bloed van Jesus is oor my. Dis onbybels. Die duiwel het vir Jesus in die woestyn gesê, spring af. Want daar staan in die psalms, in die woord geskrywe, hy sal aangaande jou sy engele bevel gee, sodat jy jou voet nie sal stamp. Toe antwoord Jesus op. Maar daar staan ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie beproef nie. So ek kan nie gaan roekeloos lewe in hierdie tye nie. Ek kan nie roekeloos gaan leef in die omstandighede en sê, die Here sal my beskerm nie. Jy mag die Here jou God nie versoek nie. Jy het 'n verantwoordelikheid. Daarom moet ek as 'n Christen die verantwoordelikheid dra teenoor my gesin en teenoor my. En as daar kom en ek word aangeval in my huis waar, het ek die verantwoordelikheid. Moenie op mense staat maak nie, moenie op mense staat maak nie, moenie op die wêreld staat maak nie. Moet ook nie die Vader beproef nie en versoek nie. Verkeer jouself. Jy het 'n verantwoordelikheid. Jy moet sorg dat jou huis veilig is. Jy kan nie sê, ag man, die Here gaan my beskerm, ek stap hier in die nag uit, is my krag afgegaan of my honde blaf, stap ek hier uit en ek gaan kyk wat gaan aan, die Here sal my beskerm. Jy kan dit nie gesê nie. Want jy leef nie in die tyd dat die wêreld sal sê, o, hierdie man is 'n kerkmens, kom ons los hom. Ek weet, nou die dag op 'n video gesien, wat 'n dame sê dat sy na 'n kar oorval is. En bygeval het sy nie haar wapen by haar gehad, of gereed gehad. En sy het hulle, so sy dit uitdruk, in die naam van Jesus Christus hardop het sy hulle bestraf, en het weggehaal. Sy sê, weet nie hoe nie, maar het weggehaal. Maar ek kan nie gaan sê, kyk wat het met daai vrou gebeur nie. Ek sal die Here se naam, ek kan dit nie doen nie, want die Here op sy vrye wil en hier op daai oomblik gewerk, en hy het nie vir my gesê, ek gaan elkeen wat dit doen,
versprei. Moet hom nie beproef nie. Jy het 'n verantwoordelikheid. Ons lees dieselfde Paulus, wat nie 'n swaard getrek het om die evangelie te verdedig nie. Wat het gebeur toe hom in die stad vasgekeer het? In die huis van sy medegelowiges. Hulle het hom met 'n tou by die muur laat afsak in 'n mandjie. Hy het nie daar gesit en vir hulle gesê, nee, ek moenie bekommerd wees nie, die Here sal my beskerm. Hulle het hom in 'n mandjie laat afsak. Na veiligheid. Geliefdes, ons het 'n verantwoordelikheid, en dis wat die Here hier sê. En Petrus het dit geleer. Petrus het agtergekom. En die vraag wat ons nou vir ons met die gedeelte kom ons vra is, waarop vertrou jy? Ek moet my verdedig, ek moet my huis beveilig. Vertrou ek daarop? Is my wapen my alles? Laat my wapen my gerus slaap? Laat my huisveiliger my gerus slaap? Nee, broer en suster. Hoeveel keer het al nie gebeur nie dat die goeie ou vuurwapen wat jy het op 'n ontydige tyd stoor? Jy verstaan? Petrus, as jy bekeer is, versterk jy kinders. Daarom kom die gedeelte, en hierdie twee swaarde, en Jesus sê dis genoeg, het niks met mekaar verband hou nie. En daai swaarde, wat Petrus later uitgedruk, het niks verband gehou met die omstandighede van Jesus en die evangelie en die uitbreiding van die kerk nie. Maar die Here het in hierdie gedeelte vir sy disippels gesê, in julle lewe neem verantwoordelikheid. En daarom is in hierdie tyd van ons baie verlore werk. Baie besighede is al gesluit. Baie besighede gaan nog gesluit word. Wat moet ek doen? Moet ek hande opgooi? Moet ek begin boer? Nee. Die Here sê, neem verantwoordelikheid. Dink, beplan, doen jou dinge. Want ek sal jou werke sien. Ek sal jou beplanning sien. Moenie roekeloos raak en teksies oor jou uitroep nie. Dis nie waarvoor teksies daar is nie. Net soos wat hierdie twee swaarde ook nie teksies om aan te gryp vir die tyd nie. Maar jy moet hom sien binne jou konteks. En as jy die hele Bybel van 'n konteks vat, dan sien ons, wanneer het om die vestiging van die evangelie gaan en die beskerming van die koninkryk van God, is dit God se werk. En wanneer het om my en my lewe gaan, is dit God se werk. Maar hy het vir my die geleentheid gegee, die verstand gegee, om voorsorg te tref. Om veilig op te tree. Want hy wie vir sy huisgesin nie kan sorg nie, is slegter as hy, sê die woord. Daarom, met my hele hart, glo ek dit. As ek in die nag oorval word, of as ek in my kar oorval word, en ek het die geleentheid daartoe, verdedig ek myself. Sonder 'n gewetenslas. Ek verdedig myself. En as die omstandighede waarin ek is, gaan ek verantwoordelik optree. Ek sal nie sommer injaag in 'n plek waar hy tussen samendrommende massas nie. Ek sal nie gaan konfrontasie soek. Ek sal nie op gevaarlike plekke uitdagend gaan. Ek is God se kind. Dit werk nie so nie. Die Christen gebruik nie 'n wapen om God se koninkryk te vestig. Maar God het aan sy kinders die opdrag om verantwoordelik te gee. Verantwoordelik op te tree. En ook jou lewe, wat 'n lewe van God af is, te beskerm.
Ek moet dit doen. Anders kom dit neer op selfdood, selfmoord. Daar kan 'n oomblik aanbreek dat ek nie gereed is. Dit kan wees. God weet dit. En daarom het die Here gesê, en wanneer julle aan hierdie omstandighede kom, moet julle nie bekommer oor wat julle sal sê nie, want die Heilige Gees sal julle leer. Sien jy, die vertroue, die uiteindelike, die hoë vertroue is in God. Ek vertrou hom ook vir my verantwoordelikheid om myself te verdedig, om myself te beveilig. Ek vertrou hom ook daarin om my te lei, om my teen 'n misdadiger te beskerm. Ja, as ek kom, en hy vang my en hy sit my die vuurwapen voor my kop en hy sê, loon Jesus of ek skiet jou? Ja, dan sal ek sê, skiet my. Ek loon hom nie. Maar as ek om swart, wit, geel en bruin, om diefstal en moordlustig te gaan, nee broeder en suster, dan het ek 'n verantwoordelikheid. Dan moenie op mense staan maak nie. Hulle het my gehaat, daarom sal hulle julle haat. Mag die Here vir u en vir my in hierdie tyd die krag gee om bidtend met wysheid op te tree. Om nie uitdagend te wees nie, om nie tartend te wees nie. Ons Vader het begeer om in vryheid God te dien. Daarom het hulle in plaas daarvan om in die oosgrens oorlog te maak en die Engelse het hulle oor die berge getrek. En wat hulle oorval het hulle na hulle toe gekom en hulle verdedig. Nergens nog in ons geskiedenis het ons gekom en mense met die wapen verdryf en hulle grond gevat nie. 'n Christen doen dit nie. Maar toe hulle bedreig is en aangeval word, kan hulle self verdedig. Maar die Here, ons bo alles daai vertroue gee, dat u sal my lei my Here in die omstandighede. Ek sluit af. Let op die Onse Vader. En dis my gebed, elke dag, en baie keer, paar keer op 'n dag, van daai hele gebed, hierdie woorde, lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die boosheid. Wat sê daai bede? Here, help my om nie in so 'n situasie te kom, asseblief. En my hart voel dat ek moet net skiet. Maar Here, help my om in nie so 'n situasie te kom. Bewaar my daar. Amen. Kom ons bid saam. Here, dit vra wysheid. En die woord sê vir ons, wysheid is by u. Wysheid is om u te eer en te aanbid. Ons leef in ondraaglike omstandighede. Ons weet baie keer nie wat om te doen nie. Maar ons gebed is dat u kinders in die waarheid sal lei. En as dit kom, Here, dat ek myself moet verdedig in verantwoordelikheid, beskerm u my. Gee my die krag. En as ek van my gevra, die vlugtigheid. Maak my verantwoordelik om nie roekeloos Bybeltekste oor my uit te roep nie. Om my verantwoordelikhede te ontdek nie.
maar laat ek die woord in sy konteks lees. Want dan alleen sal ek weet wat sê hy vir my. Ontferm u oor Suid-Afrika. Ons verdien dit nie, Here, maar ontferm u oor ons. Amen.